Goeiemorgen gemeente, dit is my weer eens een baie groot en een baie besondere voorrecht om weer deel van jullie leven te wees in hierdie ochend. Het is lekker baie koud en ek wil jou vrou om so terwyl jy reg kry, vir jou gou een lekker warm kop koffie te maak en weer vinnig terug te klim in je bed en lekker snoesig warm toe te maak, dat hierdie winterkoue jou nie ook oorval nie. So, gaan krijg of je koffie. En terwijl je daarmee bezig is, nou net gou een paar dingetjes wat ik net gou wil afhandel. Ek het so paar fotootjies geplaas, so drie foto's as het ware, net om so soort van achter die skerm te wys wat gebeur wanneer die span hierdie geleentheid recht kry. Karel wat vir ons die klank recht kry, Connie wat vir ons die decor recht kry. Ons thema vanmorgen gaan oor die waardes van dankbaarheid. Jy kan julle sien die kruik met die water wat vloei. So ek ook dank vir Connie wat so oulik initiatief van die dag lê elke keer. En dan achter die camera sien julle vir Rian, gewone selfoon wat ons alles mee opvang. So daar kan julle ook sien hoe dit lyk. En ja, so vir my span wil ek net baie dankie sê vir al hulle moeite en vir hulle inset en dat hulle ook dit vir ons moontlik maak, dat ons so die boodskap ook by julle kan uitkry. Dan die volgende paar afkondigings wat ek net vinnig wil by stilstaan is dit is een besonderse dag vandag in die sin dat het Vadersdag is. So van ons, van my kant af en van die bestuurspanse kant af en van ons as personeel, van elke vader in hierdie dag, mag dit vir jou besonderse dag wees en mag die seën van die Here vir jou so oorvloedig wees dat jy jou gesin ook daarmee kan seën en mag jy in alle opsigte wees wat God beplan en droom vir jou om te wees. Tweede belangrike ding wat vandag belangrik maak is natuurlik, dit is die 21ste juni, en as jy dit nog nie weet nie, dit is die kortste dag en die langste aand. Nou wat dit so besonders maak is, die seisoen is bezig om te draai. So van nou af, kyk ons vorentoe na die somer wat gaan kom, en ons is opgewonde oor dit wat die Here ook vir ons deur sy lente en deur sy somer vir ons wil gee en ook tasbaars wil wys. Die laaste ding wat ek net onder julle aandag wil bring, is asseblief, die siekes in ons gemeente, asseblief, laat weet vir ons, as iemand hospitaal toe moet gaan, of as daar iemand is in julle wat siek is en gebed nodig het, en wat er rede ook al, asseblief, laat weet net vir ons, dat ons in die kantoor op hoogte kan wees van dit wat gebeur ook in julle leven. So, ons sal bly wees. Maar ons geef julle ook met die afkondigings die lys van name van siekes in ons gemeente waarvoor ons vra dat julle ook sal bid. Kom, ons staan een bietjie gauw stil by die volgende paar powerpoints in termen van afkondigings wat ons net vinnig onder julle aandag wil bring. Goed, kom, ons bly net so sit en dan raak ons net stil voor die Here. Here, as ons vanmorgen bykom stil word, dan doen ons dit met die verwagting in ons hart. Verwagting, Here, dat die een sal wees wat ons sal kom vasthou en sal kom toevou, ons sal kom dra op die palm van die hand. Die woord sê vir ons, ons name is ingegraveer in die handpalms in. Die woord sê vir ons, ons is die kinders, ons is die nageslagte, ons is deel van een machtige en een eeuwige koninkryk. Ja, Here, ons is nie maar net mense wat toevallig op aarde is, hier geplaas is om te lewe en te sikkel om te bestaan nie. Nie, Here, U is die een wat gekom het en ons kom aanraak het, ons spesiaal kom maak het en elke dag spesiaal het voel. Daarom, Vader, as ons bykie nadink oor dankbaarheid, dan doen ons dit ten hierdie agtergrond van hierdie wete dat U groot is, dat U almagtig is en dat U ewig is. Dankie, Here. Amen. Dankbaarheid, ek dink dit is sekerlik die een enkele facet van ons as gelowige se lewe waaroor ons die meeste gesels, of dalk die minste. Dit is een van die facette in ons lewens wat ons baie maklik kan dankie sê vir mekaar. Trouwens, ons word van kleins af geleer by ma, as jy jou eerste woorde sê, behalwe papa, mama of tata, is natuurlik dankie. Want sien, as jy iets gekry het, dan het jou ma altyd vir jou gesê, nee, jy kan dit nie kry nie, wat is die magic word, en dan, as jy dankie hoor, dan kan jy jou sweetie gekry het, en dan was die lewe weer vir jou reg gewees, en so het jy maar groot geword met die woordkie van dankie, en so
is een leven van dankbaarheid gekweek bij ons. Maar niet allemaal nie. Want ongelukkig is het so dat onze gewoonte raak aan een dank en dat het maar net een gedachte bij ons is, ergens wat iets moet gesê word om het voorbij te krijgen. So dankbaarheid is nie noodwendig iets wat ingegraveer is in ons wezen als mensen niet, want ons blijft toch immers selfsugtige goed. En daarom is het dalk voor ons goed om in hierdie tyd juist, wat moeilijk is en baie van ons niet altijd weet wat die dag van morgen gaan opleveren of ons gaan oorleven of ons gaan gezond blijven, wat ook al nie. Net om bykie stil te staan bij die thema van dankbaarheid. En ja, ek sluit aan bij al die andere predikers wat ook iets te sê het oor het leven van dankbaarheid in hierdie tyd. Ek lees die volgende in Kronieke 29 van vers 10 af. David was in een vergadering geweest, samen zijn leiders. En dan praat hij met hulle, en hij doet het met een gebed. En in die gebed sê die volk in hem, geloof sy u, Heere, God van ons voorvader Israël, van eeuwigheid tot eeuwigheid. Die grootheid, Heere, die kracht, die glans, die roem en die majesteit behoort aan u. Ja, alles in die hemel en op aarde aan u, Heere, boor die heerskappij, u is bo allemaal vrewe. Van u kom rijkdom en eer, u heers oor alles, mag en kracht word door u geskenk, en het berus bij u om enige iemand groot en sterk te maken. En nou loof ons u, ons God, ons prijs, u glansrijke naam, want wie is ek en wie is my volk dat ons vermoe zou hebben om sulke gaves te brengen? Alles komt toch van u af en ons gee aan u wat ons van u gekry het. Vers 15, net soos al ons voorvaders is ons bij u sonder reg of aanspraak. En dan sluit die gebed met die volgende gedachte af vers 20, daarna daad vir die volle vergadering gesê, prijs nou die Here, die julle God. Dankbaarheid moet deel wees van ons wezen. Dankbaarheid is daar effect waar sonder ons als kinder van die Heere nooit ooit voor God mag staan nie. Dankbaarheid in ons wezen, nie net met woorden nie, nie net met af en toe gedachten nie, nie net leven van dankbaarheid, vra dat ons als ons voor God kan staan, dat hy die dankbaarheid in ons sal sien met dit wat ons sê en dit wat ons doen. Misschien daarom, David, wat is daarvan verstaan het, sluit af hierdie gebed, met die vergadering, en hy beveel hulle, prijs nou die Heere, julle God. Kom vat gauw experiment, so net daar waar jy sit. En ook al jy moet nou draai na die ander persoon toe. En as jy alleen is, en jou kat is nabij, of jou hond is nabij, of jou budgie, of wat er troeteldier ook in die omtrek is, doen of my die volgende. Eerstens, kla. Ja, kla oor die siekte, oor die inperking, oor die regering wat die goed so swak hanteer. Kla oor jou klein huisie en jou stikkende kar as jy ooit een het. Kla oor die weer en die koue. Kla man, kla jou hart uit. Vertel al die slechte dinge wat om jou is, wat in jou gebeur en wat in jou leven aangaan. Deel dit met die persoon. En dan as jy klaar is, dan vraag jy vir jouself, hoe voel ek nou? Daar is ander kant ook. So as jy nou klaar geklaar het, is daar nou iets anders wat jy moet doen. Die volgende experiment. Nou gaan jy die persoon langs jou in jou hondje, in jou kaartje, in jou badje, of wat het troeteliertje ook al mag wees. En as daar niks is, gaan op naar jezelf toe. En dan sê jy dankie. Dankie vir al die mooie goed in jou leven. Sê dankie vir die Heere dat die son skyn. Sê dankie aan die ander persoon dat hy hierdie oomblik of hierdie moment met jou deel. En as die kat en die hondje wil terugpraat nie, sê dit in elk geval. Sê sommer net dankie vir die lewe en vir die Heerse goedheid in jou lewe. Ja, al voel jy nie dalk so vanmorgen nie, en al is daar nie veel in jou lewe om oor dankbaar te wees nie,
sê net, dankie. En dan sê die nou weer terug. Hoe voel jy nou? En ek wil vir jou ding sê, as jy klaar, verander jou leven nie veel nie. Dit bly swart om jou. Dit bly moeilik. Maar as jy vir iemand dankie gesê het, en jy dankbaarheid in jou hart kom uit, en het staan op die voorgrond, dan kom die son op, en dan sit die nuwe môre, jou leven verander, alles gaan goed. So, dankbaarheid is die een aspek in ons levens, wat maak dat ons leven, dus kan opstaan, die leven geniet, vir God kan geniet, en doodgewoon net kan dankie sê vir die leven vandag, ten spuite van ons omstandighede. Maar dit is nou baie belangrijk dat jy ding moet verstaan, is die goed waar jy geklaai het, en die goed waar jy dankbaar was, is een realiteit in ons levens. Net om te bly dankie te sê, vat jy die slechte dinge in jou leven weg nie. Dit vat nie die struggle waarmee elke dag moet sit, verander nie eens klaps na iets anders te doen nie. Die goed bly, die realiteit te bly, maar die feit is, dit waarop jy focus, die realiteite gaan in jou leven inkom, as jy bly vastkyk by die negatieve ding in jou leven, nie by klaar, dan gaan jou leven swartgallig bly. Maar as jy met 'n ander ingesteldheid begin focus op die mooie en die goeie dinge om jou, die goeie dinge wat jy uit Godse hand ontvang, dan verander jou leven na positief toe. Ek wil bietjie kyk wat sê Godse woord vir ons, as dit ons moet leer oor dankbaarheid. Wat sê die woord van die Here? Net so paar, ek weet die Here praat met ons ontsettend baie in die Bybel oor dankbaarheid en lofprysing en gesindheid van positief wees. Hoor 'n bietjie die volgende teksgedeeltes. Psalm 50 vers 23. Die mens wat my eer, is die een wat lof as een offer bring. Dit nie mooi gestel nie? Spreuke 15 vers 15, dit gaan altyd sleg met 'n bedrukte mens, die blymoedige mens, sy hele lewe is 'n fees. Kolossense 2 vers 6 tot 7, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Kolossense 3 vers 15 tot 17, en die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus met sy volle rykdom in julle bly, leer en onderrig mekaar met alle wysheid, met dankbaarheid in julle harte, met julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen het alles in die naam van die Here Jesus Christus en dank God die Vader deur hom. Ek lees in 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18, wees altyd bly, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar. Kan ek weer sê, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Hebreërs 12 vers 28, laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, met andere iets wat ons ontvang het uit Godse hand, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag, soos hy dit wil. Amazing nie. En ek blaai so deur een van die boeke van Rick Warren en ek tel die gedagte rondom dankbaarheid op en hy som ons lewe van dankbaarheid en die waarde van dankbaarheid in ons lewe as volg op. Hy sê, daar's 5 redes hoekom ons dankbaar moet wees en hoe ons dit kan wys. Hy sê, met dankbaarheid eer ons God. As jy nie dankbaar in jou lewe is nie, as daar geen dankbaarheid is nie en as jou fokus nie op dankbaar is nie, kan jy God nie eer nie, kan jy in eredienst na eredienst sit, saam sing liedere vir die liedere, jy kan hoeveel liedere op radio na luister, of op Spotify, of wat er sociale media ook al, maar as daar dankbaarheid in jou hart nie is nie, kan jy God nie eer te bring nie. Nog een ding wat hy sê is, dankbaarheid leid tot diepe verhoudings.
En ander, dankbaarheid maak jou los en maak jou oop zodat jou hart aan mensen kan uitgaan. Mensen wat seer is, wat stikkend is, mensen wat blij is samen met jou, mensen wat die leven geniet. Jy kan in een verhouding met hulle ingaan, want die dankbaarheid in jou hart sluit so leven oop. Maak dit moeilijk, hoeveel te meer vir mensen als dan voor God zelf. Want dis wat voor God ons te maak het. So kan ons te bedeel het in die hart van dankbaarheid. Nog ding wat Rick Warren sê, dankbaarheid ontwikkel geloof. En antwoord, dankbaarheid maak dat jou geloof toeneem. Door dankbaarheid, as jy gaan slaap vanaan, dan is jy geloof groter in die Heer Jesus Christus, as wat het volgend was. En as jy morgenochtend weer met dankbaarheid opstaan, raai wat, jy geloof gaan dieper, gaan groter wees, want dit is wat geloof doen. Hy is die groeistimulant vir jou geloof. Dankbaarheid dien ook ander. Als Jesus terugkom aarde toe, of als hy aarde toe gekom het, dan kom hy dan sê, ek kom om te dien. Nie om gedien te word nie, maar om te dien. Dankbaarheid, sê Godse woord vir ons, maak dit moontlik dat ons ander mense soos Christus kan dien. Dat ons ander mense se voete kan was, dat hulle trane kan afdroog, dat ons vir hulle 'n broodjie kan smeer en 'n kos kan gee in die hand, dat ons hulle kan bid en dat ons net gewoon die pad saam met hulle stap, al is dit ook soms kaalvoet. Laaste ding is wat Rick Warren sê, dankbaarheid is 'n getuienis teenoor ongelowiges. Is nou ooit gewonder hoe jy met die wêreld moet praat en hoe jy teenoor ongelowiges praat, is hier 'n resept vir jou. Leef van dankbaarheid. Praat oor die dankbaarheid wat jy het in Christus. Vertel vir mense die goeie dinge wat jy ontvang het uit Godse hand uit. Dankbaarheid maak dat jy die ongelowige se lewe kan aanraak. Maar weet jy so, as ons so praat oor die goeie dinge, ek tel ook in Godse se woord 'n waarskuwing op. In 2 Kronieke 32 vers 25 kom koning Hizkia en die Here het 'n amazing ding vir hom gedoen. Hy het oorwinning behaal en dan lees hy die aangrypende woorde vers 25. Hizkia het echter nie dankbaarheid betoon vir die weldaad nie. Hy het ingenome geword met homself en dit het die toorn van die Here oor hom en oor Juda en Jerusalem gebring. Jep. Jy hoor reg. As jy nie gaan dankbaar wees oor die genade en die gawe en die goedheid van God in jou leven nie, en jy maak asof jy hierdie oulike goeie mens is, maak jy die Here kwaad. Dan onttrek hy sy guns en sy seëning oor jou leven. Ek het hierdie self gedagte in Romeine 1 vers 20 tot 21, vir hierdie mens daar, dis geen verontskuldiging nie, omdat al weet hulle van God, hulle om nie as God eer en dank nie. Gelowig is. Dis nie die wêreld daar buiten nie, dis mense in die kerk van die Here wat weet van God, wat weet die goeie ding wat hy vir hulle doen en gee, en ten spyte daarvan lewe, asof hy nie deel van hulle lewe is nie. Ek sluit vanmôre af. Hy sluit af met 'n verhaaltjie uit Handelinge 16 uit. Ons lees daar dat Paulus en Silas in die tronk gegooi is, want hulle die woord van die Here gaan versprei. Het is al verkeerd wat hulle gedoen het. En daar in die tronk kan jy jouself indink wat deur hulle gedagtes gegaan het. Ek wil, hulle het werk om te doen daar buiten, want dit is waar die wêreld is. En dan kom die Here en hy bring hierdie ding oor hulle pad. Hulle sit in die tronk vasgevang vir niks. En ja, hulle het die tronke van die Romeine geken. As jy daarin is, is daar heel moeilik baie maal nie eens sedel om jou oop te maak nie. Jy is daar vasgevang. En ons kan maar net dink wat hulle misbeleef het en gedink het oor hulle situasie. En as jy nou klaar daarop gedink het hoe jy sou gereageer het, dan lees ons dat hulle eintlik anders gereageer het. Ons lees dat hulle God geloof en God geprys het. Hulle reaksie op hulle situasie was lofprysing, danksegging. Soveel so dat Paulus vir ons in Filippense 4 vers 4 tot 7 beskryf het. Hoe werk dankbaarheid? Hy sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly.
Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeerte deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus. Met dankbaarheid kom God en hy gee self sy versekering. Hy self sal by jou kom staan. Genoeg rede vir my om 'n lewe van dankbaarheid te wees. Amen. Kom ons raak 'n bietjie stil met die lied van Rian en dan luister ons net 'n bietjie rondom die Here se hart van dankbaarheid en raak 'n bietjie stil met die woorde ook rondom dit. Here, baie dankie dat ons vanmorgen kon stil word voor U. Dankie vir U genade en dankie vir U liefde. Ja, Here, uit U, deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid, nou en vir altyd. Amen. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede aan julle van God die Vader en die Seun en sy Heilige Gees, nou tot in ewigheid. Amen.